Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek deel graag vandag met jou 'n storie van 'n boer. Die oom vertel vir my dat hy is eendag besig op die lande, besig op die plaas, besig om dinge te doen en ag, soos ons almal maar besig is met ons eie gedagtes, dink hy by homself, hy wonder of die Here hom nog raak sien. Hy wonder of die Here hom as persoon nog sien en herken en weet wie hy is en die oom sê hy het 'n groot liefde vir swaalkies en nog altyd en ag voëls oor die algemeen, die natuur is vir hom pragtig. En hy sê in daai moment wat hy sommer net wonder of die Here nog aan hom belangstel. Toe hy opkyk, dis 'n honderde swaalkies bo op sy kop wat so rondvlieg bo in die lug. En in daai moment wat hy al hierdie swaalkies so sien, besef hy net weer eens dat God sien hom raak. God ken hom en ek wil jou vandag sommer net met hierdie kort en kragtige storie bemoedig. Ek weet nie wat is jou situasie nie, ek weet nie waardeur gaan jy tans nie, maar ek wil jou net hiermee bemoedig. God sien jou raak. God ken jou naam. God het Jesus sy seun gestuur om vir jou te sterf. Hy sê jou naam is in sy handpalm gegraveer. Vandat jy in jou ma se moederskoot is, het hy jou geken en hy het jou geheilig. God weet wie jy is. Moet nooit wonder oor of God weet wie jy is nie en dat God jou ken nie. En as dit dalk vir jou voel asof hy nie altyd vir jou raak sien nie, wil ek jou vandag net weer herinner. Hy sien jou raak. Jy is syne, hy het jou geroep, hy het jou gemaak. Jy is hier vir sy purpose. Mag jy vashou in die wete dat God jou vandag raak sien. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.